Vader, dat U een goede, goede Vader is. En dat ons kan verklaren wie U is. Dank U dat ons niet naar onszelf kijkt, nie, maar dat ons naar U kijkt. U zegt, kijk naar mij en wees gered. So ons kijkt naar U, Heere, en ons is gered. U voorzien voor ons. Dank U, Heere, U is een goede, goede Vader. Dank U dat U so goed is dat het niks is wat U niet voor ons kan doen. Nie. En als niks wat U niet voor ons zal doen. Nie. Dank U, Heere. Dank U, Abba Vader. Jesus sê as ons in U naam, in sy naam vraag, dan sal U vir ons alles doen. Dankie Abba Vader, U is so goed vir ons. Halleluja, amen. Prys die Here. Halleluja. Kijk naar die persoon langs aan jou en sê, gaan jy my maaikie wees vir die volgende 3 ure? Nee, ek weet, julle kan nie luister vir meer as 30 minuten nie, so het gaan nie so lang wees nie. Ok, ek het een timer hier so, so, is fijn. Prys die Here. So vandagse title wil ek in die begin al sê, so dis, in liefde bewaar, hoe om in die liefde te bly. Ok, so in liefde bewaar. So waar is jy bewaar, waar word jy bewaar? In liefde, en waar moet jy bly? Jy moet in liefde bly. Ok, en wie is liefde? 1 Johannes 4 sê vir ons, God is liefde. Ok, Jesus is liefde. So as jy in Jesus is, dan sê jy in liefde. En jy moet bly in liefde. Ok, so die vers wat ons vandag op fokus is 1 Timoteus 1 vers 5. Ok, en die vers sê, so Paulus sê, maar die doel van die opdrag, gebod, is liefde. Sê, is liefde. Is liefde. So die doel van die opdrag gebod is liefde. Maar waaruit moet hierdie liefde kom? So hierdie liefde kan nie uit jouself uitkom nie. Ok? Hierdie liefde moet kom uit een rein hart. Sê een rein hart. Een skoon goeie gewete. En een ongeveinsde oprechte geloof. So dat is 3 areas of 3 aspekte waaruit liefde moet kom. Liefde moet uit een rein hart, een skoon gewete en een oprechte geloof. Nou waar kom hierdie 3 aspekte vandaan? Kom het van jouself? Nee, dit kan net uit die evangelie kom. So Paulus gaan dan aan en dan vertel hy vir ons, hoekom baie mense, of hoekom hulle nie, in hierdie 3 aspekte, of hoekom hulle nie in liefde loop nie, en hierdie 3 aspekte nie het nie, want hulle probeer die wet hou. Ok, maar dan sê hy, ons weet dat die wet nie gegee is vir die rechtvaardiges nie. So as jy weet, jy is een rechtvaardige van God in Christus, dan is die wet nie vir jou nie. Ok, so dan, maar in elk geval, dan eindig hy dit in vers 11. Ok, dan sê hy, volgens die evangelie van die heerlijkheid van die salige, lofwaardige God, wat aan my toevertrou is. So hoe kan jy een rein hart, een skoon gewete en een oprechte geloof hê? Volgens die evangelie van die heerlijkheid van die lofwaardige God, die geseende God, wat aan my toevertrou is, aan wie aan Paulus toevertrou is. So ons moet die evangelie van Paulus ken. En wat sy evangelie is, dat Paulus sê, daar is dit 1 evangelie, en dit is die evangelie van die genade van God. Dit is die enigste evangelie. Die evangelie van Christus, ok? Want Christus is genade, Christus is die evangelie, Christus is waarheid en genade. Amen. So, waaruit kom hierdie liefde? Liefde kom uit die evangelie. Okay? Liefde kom vandaan die evangelie. Liefde uit die evangelie. Dis hoe ons lief het. En wat is die evangelie? Die evangelie is die goeie nuus. En wat is die goeie nuus? As jy die evangelie vat, wat is die bron van die evangelie? Wat is die essence van die evangelie? Dit is dat jy die regverdige van God in Christus is. So die liefde kom uit die geregtigheid deur geloof. Liefde kom uit die geregtigheid deur geloof. En wat is die geregtigheid deur geloof? Is een geskenk.
So wanneer iemand vir jou sê geregtigheid, wat denk jy? Jy denk geskenk. As jy denk geregtigheid is reg lewe, dan is jy verkeerd. Geregtigheid is nie om reg te lewe nie. Geregtigheid is 'n geskenk. Geregtigheid is om 'n regte verhouding met Abba Vader God te hê, vanweë wat Jesus gedoen het aan die kruis. Is om reg te wees met ons Vader God deur Jesus, wat Jesus gedoen het. So jy is 'n regverdige, jy is geregverdig deur die bloed van Jesus. En hoe ontvang jy dit? Is 'n geskenk, jy ontvang dit net. Jy ook, hoe bely jy dit? Jy bely dat jy is die regverdige van God in Christus. Want die Bybel sê, as jy het glo, dan bely jy dit, dan sê jy dit. So, kom ons kyk na hierdie drie aspekte, ok? Hierdie drie aspekte of drie areas waaruit liefde kom. Ok, die eerste een is uit 'n rein hart. So, hoe kan ons 'n rein hart hê? Ok? Hoe het ons 'n rein hart? Soos ons gesê het, dit volgens die evangelie. Sê evangelie. So, volgens die evangelie. So, wat sê die evangelie, hoe het ons 'n rein hart? In Handelinge 15 vers 9 sê dit, deur die geloof het hulle harte gereinig. So deur die geloof het God hulle harte gereinig. So hoe het jy 'n rein hart? Deur die geloof. Deur die geloof. En wat is die geloof? As jy die geloof sien, weet jy, dit het te doen met geregtigheid deur geloof, wat 'n geskenk is. So hoe word jou hart gereinig? Deur geregtigheid deur geloof. So dit beteken, jy kan dit verklaar, jy kan sê, ek is die geregtigheid van God in Christus en my hart is rein. Kom ons staan op en ons verklaar ons hierdie. Ok, verklaar agter my. Verseker, sekerlik, ek is die geregtigheid van God in Christus en my hart is rein. Amen. Julle kan sit. So, dis hoe jy liefde uit rein hart het. Liefde uit 'n rein hart. Te weet dat jou hart is gereinig deur die geloof. Ok, deur die geloof wat geregverdigheid deur geloof is. En die tweede een is liefde uit 'n skoon goeie gewete. Liefde uit 'n skoon goeie gewete. So kom ons kyk na Hebreërs 10 vers 15. Maar Hebreërs 10 begin eintlik af en hy sê vir ons, as die offergawes of die bloed van 'n lam en lammers en kalvers in die Ou Testament, die priesters en die aanbidders se gewete kon skoon was, sou hulle nie hoef elke jaar nuwe offers te bring nie. So wat die Hebreërs skrywer dan sê, of Paulus dan sê, is dat nou het Jesus een keer vir ons 'n offergawe gebring. Ok, hy het een keer vir ons, eens en vir altyd 'n offergawe gebring, so daai offergawe het ons gewete skoon gewas. Ok, en wat was hierdie offergawe? Homself, hy het homself gegee. So kom ons lees Hebreërs 10 vers 15. Die Heilige Gees gee aan ons getuienis. So wie gee getuienis? Die Heilige Gees. Ok, en hy sê dan in vers 16, want nadat hy tevore gesê het, dit is die verbond, sê die verbond. Dis die verbond, ok. En wat is die verbond? As jy gaan kyk na Jesaja 59, sê dit, dat die verbond van die Here is dat hy sy gees gee vir jou, en dan sit hy sy woorde in jou mond. Ok, hy sit sy woorde in jou mond, dis die verbond. En dan hierdie een kom uit Jeremia, ok, dan sê hy, dit is die verbond wat ek met hulle sal sluit na die dag, spreek die Here, Jahwe, verder. Ek sal my wette gee in hulle harte. En 'n nuwe verbond Christen weet, as hy wette sien, as hy die wet sien, dan weet ons, dis die Gees. Ok? So hy sal sy gees gee in hulle harte. Hy sal sy gees uitstort in hulle harte. En in hulle verstand sal ek dit inskrywe. So wat doen die Heilige Gees? Die Heilige Gees is in jou hart, en dan sit hy die gedagtes van Christus, die mind of Christ in jou verstand. Vers 17, en aan hulle sondes en hulle ongeregtighede sal ek nooit meer dink nie. So dis die verbond. Wat maak die verbond van toepassing vir ons? Omdat die Here nooit weer
ons sonde sal onthou nie, okay? Hy vergeet dit. Aan hulle sondes en hulle ongeregtighede sal ek nooit meer dink nie. Vers 18, maar waar daar nou vergifnis van hierdie dinge is, is daar geen offer meer vir die sondes nie. Sê geen offer meer. So daar is geen offer meer vir sondes nie, want Jesus het eens en vir altyd 'n offer gegee. Vers 19, terwyl ons dan broeders vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus. 20, op die nuwe en lewende weg wat hy vir ons ingewy het, deur die voorhangsel tempelgordyn heen. Dit is sy vleesliggaam. So wat het gebeur, die tempelgordyn, sy liggaam was geskeur. So in die Bybel waar hy praat van Jesus se liggaam was vir ons gebreek geskeur, daai woord vir geskeur vir verwonde is dieselfde woord wat jy kan sê vir om fellowship te hê, om gemeenskap te hê met iemand. So hoekom het ons gemeenskap met die Here deur sy wonde? Soos byvoorbeeld waar kom die kerk vandaan? Jesus was gesteek in sy sy sodat die kerk uit hom uit kan kom. Dieselfde soos Adam se rib was uit hom uitgevat sodat Eva kan kom, dieselfde is Jesus gesteek in sy sy sodat die kerk kan kom. So hierso sê hy vir ons, het deur die voorhangsel tempelgordyn heen, dit is sy vleesliggaam. So hoe kom jy op 'n nuwe en lewendige weg na die Here? Deur die kerk. Die kom kerk toe. Dis hoe jy na die Here toe kom, deur die kerk. Want wie is die liggaam van Christus? Die kerk. Die kerk is die liggaam van Christus. 21, oké? Okay. En ons 'n groot priester oor die huis van God het. En waar is die huis van God? Die kerk is die huis van God. Maar ons het 'n groot hoëpriester oor die huis van God. So jy kom op 'n nuwe en lewende weg na die Here toe, na die heiligste toe, om kerk toe te kom. En dan wat, wie is by die kerk? 'N groot hoëpriester. Jesus is by die kerk. En waar twee of meer saam is, daar is Jesus in ons midde. En wie is in ons midde? Ons groot hoëpriester. Amen. Dan 22, laat ons toetree met 'n waaragtige, opregte hart, in volle geloofsversekerheid. So dis die ding van die Christen se geloof. Jy hoef nie onseker te wees of jy gered is nie. Jy hoef nie onseker te wees dat die Here jou dalk wil genees of hy jou dalk wil help. Ons het 'n geloofsversekerheid. Ons kan verseker weet. Ons kan verseker weet dat die Here ons wil help, dat die Here met ons is, dat die Here ons genees. Ons het 'n geloofsversekerheid. Amen. Die harte deur besprinkeling gereinig. So deur die bloed van Jesus is ons harte gereinig. En deur die Heilige Gees is ons harte gereinig. Amen. Van 'n slegte gewete. So ons het liefde uit 'n goeie gewete, uit 'n skoon gewete. En hierso sê hy, deur die besprinkeling van Jesus se bloed is ons slegte gewete gereinig. Amen. Halleluja. En die liggaam gewas met skoon, rein water. En hoe was jy die liggaam? Deur die waarheid, deur die woord van God. En wat se afdeling van die woord van God? Die evangelie. Okay? As ek nou vir jou die woord van God oopmaak en ek lees jou die 10 gebooie, gaan dit jou nie skoon was nie. Dis die evangelie wat jou skoon was. En dan die gees van die Here. Die gees van die Here was jou skoon. Dan sê, so nou kan ons verklaar, kom ons verklaar dat ons skoon harte het. Okay, staan op. Okay, verklaar agter my aan. Ek is die geregtigheid van God in Christus. Ek is skoon gewas, asof ek nooit gesondig het nie. Ek is 'n nuwe skepsel. Amen. Amen. Halleluja. So, ons maak vinnig vordering, ons is nou al by ons derde punt. Ok, so nou, liefde, so wat was die eerste een? Liefde uit 'n rein hart, liefde uit 'n skoon gewete, en nou liefde uit 'n ongeveinsde opregte geloof. So wat is 'n ongeveinsde opregte geloof? Ek kan ure daarop spandeer, maar ek gaan, maar julle moet net my woord daarvoor vat, en dan gaan ons net 'n klein bietjie daarop spandeer. Ongeveinsde opregte geloof is om te glo
net soos Jesus is, soos ek in hierdie wereld. Een oprechte geloof is om te glo, net soos Jesus is, so is ek, nou al, op die aarde. So kom eens kyk, ons gaan aan met Hebreërs 10, so ons laatste een was 22, nou 23. Laat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vasthou, want hy wat dit beloof het, is getrou. So as die Heere een belofte gemaakt het, weet jy, jy kan dit vasthou. Wat sê hy? Dit vasthou, onwankelbaar vasthou. Maar jy moet dit ook, wat noem hulle dit? Is hy net, jy sê belydenis, ek weet dit, ek hou het vast, jy moet dit bely. Dis een belydenis. Dis nie een weet het dis nie. Jy weet, is nie een weet het dis nie, dis een belydenis. Ok? Jy moet dit verklaar, jy moet dit bely. En wat bely jy? Een onfeinste, oprechte geloof. En wat is dit? Ek is die geregverdige van God in Christus, en soos Jesus is, so is ek in hierdie wereld. Want hy, wat dit beloof het, is getrou. Volgende een. Dan, en laat ons op mekaar aggee, om tot liefde en goeie werke aan te spoor. So wat het ons gesê, die gebod, die eindeinde van die gebod is liefde. Maar uit, een rein hart, een skoon gewete en een oprechte geloof. Maar hoe kom het, hoe gaan ons dan die goeie werke en die liefde hê om mekaar aan te spoor? Om die belydenis vast te hou. Om die belydenis vast te hou. Want as jy nie die rein hart, die evangelie vast hou nie, dan gaan jy nie die liefde en die goeie werke hê nie. Ok. So nou, kom eens kyk na, so hoe hou jy dit vast? Soos ek gesê het, die belydenis. Ok, so 2 Korintiërs 4 vers 13 sê, en omdat ons dieselfde gees van geloof, nee, van die geloof het, so ons het die geloof, en wat het ons gesê is die geloof, om te weet, jy is die geregtigheid van God in Christus, en om dit te bely, so ons het die geloof, en ons het dieselfde gees van die geloof, en wat is die Heilige Gees se doel, wat se getuienis gee die Heilige Gees? Dat al jou sondes vergewe is, en dat jy die geregtigheid van God in Christus is. So dan sê hy, en omdat ons dieselfde gees van die geloof het, soos geskrywe is in die skrif, ek het geglo, daarom het ek gespreek, gepraat. En die woord vir geglo is amen. So dit beteken, as jy belofte het in die woord, wat moet jy sê? Jy moet dit nie net lees nie, jy moet sê amen op die belofte. As jy een goeie profesie kry van iemand, iemand profeseer iets oor jou, dan wat moet jy sê, profeteer iets oor jou, dan wat moet jy sê, amen. Jy sê net soos oor, dis oulik nie, jy moet dit, jy moet amen sê, ok. So dan sê dit, daarom het ek gespreek, gepraat, so ons het dieselfde gees, wat die geloof wek, en daarom glo ons ook, daarom spreek, praat ons ook. So wat jy glo, moet jy dan sê, moet jy bely. Dis hoe hou jy vas, op 'n onwankelbare geloof. Ok, so wat verklaar jy? Jy kan die twee vorige verklarings maak. Jy kan verklaar, ek is die geregtigheid van God in Christus en my hart is rein. Jy kan verklaar, ek is die geregtigheid van God in Christus, ek is skoon gewas, asof ek nooit gesondig het nie, ek is 'n nuwe skepsel. Amen. Nou, hoe wek jy die geloof? Soos hy die vorige vers gesê het, jy moet die geloof wek. Nou, hoe wek jy die geloof? En bly jy in liefde? Deur die gees van die Here. Ok? Deur die gees van die Here. En hoe doen die gees dit? Ok? Kom ons kyk na die volgende afdeling. So, ek gaan dit in twee deel. Die eerste een gaan ek deel in, volgende een. Die eerste een gaan ek deel in, verklaar. Praat, spreek, sing, prewel die woord, so jy sê amen, en jy sê die verseker, jy sê verseker ja vir die beloftes, ok, want as sekere beloftes wat verseker sê, wat ja sê, en dan jy verklaar hierdie verseker ondubbelsinnige beloftes, wat bedoel ek met ondubbelsinnige, beteken jy hoef nie eens te wonder daar oor nie, die Here sê vir jou, deur sy wonde was jy genees, dan moet jy wonder, nou wat beteken dit? Nee, dit sê vir jou, deur sy wonde was jy genees. En dan sê dit vir jou, verseker jy is die geregtigheid van God in Christus, dan is dit nou iets wat jy oor met twyfel. Nee, dit is 'n verseker belofte.
Okay. Prys die Here. So, wat is ongeveinsde opregte geloof? Okay? Wat is ongeveinsde opregte geloof? Kan die twee papas hiervoor asseblief stil wees? Okay. Te glo dat jy net soos Jesus is. Te glo dat jy net soos Jesus is. Dit is ongeveinsde opregte geloof. Okay. Maar nou wat? Hoe word ons gered? Okay, hoe word jy gered? As jy kyk na Efesiërs 2 vers 8, hoe word jy gered? Jy word uit genade deur geloof gered. Okay, maar wat is genade? Wat is genade? As iemand vir jou vra, wat is genade? Wat is jou definisie van genade? Want daar is net een definisie van genade. En dis, die Here se onverdiende guns. So kom ons kyk na Romeine 11 vers 6. En as dit deur genade is, dan is dit nie meer uit die werke nie. Anders is die genade geen genade meer nie. En as dit uit die werke is, dan is dit nie meer genade nie. Anders is die werk geen werk meer nie. So wat beteken dit? Dit het niks met jou uit te waai nie. Dit het niks met jou te doen nie. Genade is die Here se afdeling. Genade is wat die Here al klaar vir jou gedoen het. So die definisie is, genade is onverdiende guns van God. Is die onverdiende guns van God. En wat is guns? Jy kry begunstigde behandeling. Okay? Jy kry behandeling, wat jy word behandel deur die Here volgens wie Jesus is. Nie volgens wie jy is nie. So is onverdiende guns van God. Wat God al reeds gedoen het. Voorsien het vir jou. So genade het niks met jou te doen nie. Okay. Maar nou, so wat sê die Bybel in Efesiërs 2 vers 8? Jy word gered uit genade. So daar sal die Here tot klaar vir jou voorsien om gered te wees. Maar hoekom is nie almal gered nie? Want is deur geloof. En wat is geloof? So geloof is dan jou reaksie op die genade wat die Here al klaar gedoen het. Op die voorsiening wat die Here al klaar gegee het. So hoe reageer jy op dit? Dis jou geloof. So kom ons kyk na wat is geloof. So geloof is jou positieve reaksie op die genade van God. Dit is jou reaksie op wat God al klaar gedoen het. Want, baie mense dink, as ek 20 ure vas, as jy 20 ure Bybel lees, en as jy 40 dae vas, en as ek nog nooit sonde gedoen, dan sal die Here vir my luister. Nee, die genade het niks met jou te doen nie. So jy kan nie die Here se arm draai om vir jou iets te doen nie. Jy kan nie vir die Here sê, Here, ek het nou gebid, ek het nou verklaar, daarom moet jy dit doen nie. Nee, dan is jou reaksie negatief. Jou reaksie is op wat die Here al klaar gedoen het. So as die Here nie al klaar jou genees het nie, dan gaan hy jou nie genees nie. So die Bybel sê, deur sy wonde is jy al genees, jy is al klaar genees, daarom reageer jy op sy voorsiening. Jy reageer op die genade wat hy al klaar gegee het. So kom ons kyk na Hebreërs 11 vers 1. Dit sê, die geloof dan is 'n vaste vertroue, sekerheid, op of van die dinge wat ons hoop. 'N bewys. Nou kyk, dis nie 'n in case of wat ook al, dis 'n bewys. Jy sien, dis 'n bewys. Die Here sê vir jou, sy woord is die bewys. Dit sê vir jou sekerlik, dis die belofte, so dis die bewys, die Here het al klaar het, dis die genade, is al klaar gegee, so bewys van die dinge wat ons nie sien nie. So wat beteken dit dan? So as ek dan verklaar, deur sy wonde is ek al klaar genees, en dan kyk ek na my probleem, is nog steeds daar, beteken dit ek het dan nou alleen vertel, beteken dit ek lieg nou? Nee, want dis die bewys van dinge wat ons nie sien nie, so as ek nou sê, deur sy wonde is ek al klaar genees. In die fisiese sal iemand dan sê, ek het gelieg. Maar, daar is nie net 'n fisiese wêreld nie. Daar is nie net 'n fisiese riekelm nie. Daar is ook 'n geestelike riekelm. Daar is 'n geestelike wêreld. In die geesteswêreld is jy al klaar genees. Want wat het ons gesê, ongeveinsde opregte geloof is. Soos Jesus is, so is ek in hierdie wêreld. Jy is net soos Jesus. Soos Jesus nie siek is nie, so is jy in hierdie wêreld. Maar is dit al klaar so in die fisiese? Nee, dis al klaar in die geestelik. Maar, deur jou reaksie op sy genade, manifesteer dit dan in die fisiese.
Okay. So geloof is om die werkelijkheid te praat. Is om die werkelijkheid te praat. En wat is die meest krachtigste verklaring wat jij kan maken? Een verseker verklaring van een verseker belofte. So kom eens kijken naar 1 Johannes 4 vers 17. Hierin het die liefde, sê die liefde. Hierin het die liefde bij ons volmaak geword. Sê volmaak geword. So party mense wonder partykie, wat is volmaakte liefde? Wat is volmaakte liefde? Die Bijbel sê vir ons wat volmaakte liefde is. Dat ons vrymoedigheid kan hê in die oordeelsdag, want soos hy, Jesus is, is ons ook in hierdie wereld. En wat beteken dit? Is dit soos Jesus is net in sy gees, ok? Hy het die vrug van die gees, hy het liefde, selfbeheersing, hy het vrede, is dit al dit? Het sê soos Jesus is, het sê soos Jesus is, wie is Jesus? Hy is lichaam, siel en gees, want hy is 100% mens, en hy is 100% God, ok? Soos Jesus is, so is Jesus siek, is Jesus arm, is Jesus moedeloos? Nee, so is ook ek in hierdie wereld. En die Bijbel sê vir ons, ons is een vlees met Jesus. As jy gaan kyk na die skrifte, ons is een vlees met Jesus. Ons is deel van sy bene en sy vlees. Prys die Here, so kom ons verklaar. Jy kan opstaan vir my, staan op. Volgende een. Kyk, waarlik, verklaar achter my aan, waarlik verseker, ek is net soos Jesus in hierdie wereld. Waarlik, net soos Jesus, so is ek. Amen. En wat is hierdie? Dit is een oprechte geloof. Dit is een ongeveinsde geloof. Amen. Julle kan sit vir my asseblief. Prys die Here. So, hoe wek jy die geloof? En bly jy in die liefde. Ons het gesê, deur die gees, okay? Deur die gees van die Here. So ons het eerst die wat ons gesê het, is verklarings, om te prevel, die woord te verklaar, okay? Die woord te bely. En een van die sterkste, die meest krachtigste belydenisse wat jy kan maak, is soos Jesus is, net so is ek in hierdie wereld. Amen. Maar dan, die tweede een, is om ook te praat, spreek, sing, prevel in tale. Om in tale te praat, is ook hoe jy in liefde bly, ok, hoe jy die geloof opwek. Amen. Amen. Prys die Here. So kom eens kyk na Judas 20, ok, Judas 20 sê, maar jylle geliefdes, op jylle allerheiligste geloof, bou jylle self op, deur in die Heilige Gees te bid. Deur in die Heilige Gees te bid. As hy sê in die Heilige Gees bid, het dit altyd te doen met tale. Dis altyd tale bid. Ok? So nou, wat doen jy? Jy bou jouself op. Jy bou jouself op. Wie is jy? Jy is lichaam, siel en gees. Ok? En wie is jy? En soos ons gesê het, wie is jou huis? Jou huis is jou lichaam. Ok? Jou huis is jou kerk en jou huis is jou familie. So jy bou jou lichaam, jou kerk en jou familie ook op as jy in tale bid. En hierso sê jou allerheiligste geloof. So dan, ons werk die geloof op. Ons werk die geloof op deur in tale bid, maar dan gaan hy dan aan in 21, volgende een. Dan sê hy, en julle self in die liefde van God bewaar. So as jy in tale bid, bewaar jy jouself in die liefde van God. Maar hoe? Terwyl julle die barmhartigheid, die ontferming van ons Here Jesus Christus met die oog op die ewige lewe verwag. So, jy het jou oog, jy kyk na die geset, die troue liefde van God. Amen. So, hoe bewaar jy jouself in die liefde? Deur om te kyk na die Here se liefde, deur te kyk na die Here se geset. En wat is sy geset? Dis sy werk op die kruis. Sy troue liefde is sy werk op die kruis. Amen, want wat is liefde? As iemand vir jou vra, wat is die definisie van liefde? So ons al klaar die definisie van genade bespreek. Dis onverdiende guns, die onverdiende guns van God. So klaar bespreek, wat is die definisie van geloof? Dis jou reaksie, jou positieve reaksie op geloof. Okay? Nou wat is geliefde? Wat is die definisie van liefde? Liefde kom uit 1 Johannes 4 vers 10. Die Bijbel sê, hierin is die liefde, dit is liefde. Liefde.
liefde is niet dat ons God lief gehad het nie. Meeste predikante sal hulle hare uittrek as hulle dit hoor. Want wat sê hulle altijd? Jy moet die Here lief hê. Jy moet die Here lief hê, maar dis nie liefde nie. Liefde is nie dat ons die Vader lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het en sy seun gestuur het as 'n versoening vir ons sondes. So wat is liefde? Liefde is die Here se troue liefde, sy werk aan die kruis. Dit is liefde. So as jy wil weet wat liefde is, dan kyk jy na die kruis. Dis liefde, dis die troue liefde van God. En waaruit ons, hoe is ons gered? Ons is gered deur die Here se uit die genade deur geloof. So uit Jesus se werk aan die kruis, uit liefde uit is ons gered. Amen. So Jesus se werk aan die kruis, sy gesed, sy genade, dit is sy genade, en wat dan? Dan ons geloof is om te reageer op daai genade. Amen. En dan dit bepaal of jy ander mense gaan lief hê. Ja. So kom ons kyk na Galasiërs, ek het dit nou nie daar nie, maar Galasiërs 2 vers 20 sê vir ons, dat ek leef deur die geloof in die Seun van God. So ek leef deur die geloof, en wat is die geloof? Wat is die geloof? Geregtigheid deur geloof. Geregtigheid deur geloof. Sê die geloof. Wat is dit? Geregtigheid deur geloof. OK? As jy die geloof hoor, moet jy weet, is geregtigheid deur geloof. En wat sê jy dan? Dis 'n geskenk. So ek leef deur die geskenk. Ek leef deur die geskenk. Ek lewe nie deur my eie krag nie. Ek lewe deur die geskenk. En wat is die ek leef deur die geskenk, deur die geloof in die Seun van God, wat my lief gehad het en homself vir my oorgegee het. So wat is dit? Ek leef deur die geloof in die gesed, in die troue liefde van God. So ek leef deur die geloof uit die gesed, uit die troue liefde van God. Amen. Halleluja. Prys die Here. So verklaar agter my aan, ek sal stadig lees. Sê, ek leef deur die geloof in die Seun van God wat my lief gehad het en homself vir my oorgegee het. Sit jou hand op jou hart. Sê, ek leef deur die geloof in die Seun van God wat my lief gehad het en homself vir my oorgegee het. So wat het Jesus gedoen? Hy het homself vir jou oorgegee. Hy het gesterf vir jou. Hy het vir jou gesterf. Dis die goeie nuus. Hy het nie, as jy die Bybel lees, dan sê hy, hy het vir daai persoon gesterf. Hy het vir daai mense sondes gesterf. Nee, hy het vir jou gesterf. Hy het vir jou gesterf. Dis wat Galasiërs 2 vers 20 sê. Amen. Amen. So, wat is die doel van die wet? Kom ons lees 1 Timoteus 1 vers 5 weer. Maar die doel van die opdrag gebod is liefde. Uit 'n rein hart en 'n skoon gewete en 'n ongeveinsde opregte geloof. En waaruit kom, hoe het jy hierdie drie aspekte? Volgens die evangelie. Die evangelie. So jy het 'n rein hart, omdat jy weet, ek is die geregtigheid van God in Christus. Jy het 'n skoon gewete, omdat jy weet, Jesus het al jou sondes vergewe. Sy bloed, die besprinkeling van sy bloed, is op jou gewete. Amen. En dan, jy het 'n opregte geloof, want jy weet, net soos Jesus is, so is ek in hierdie wêreld. Amen. En dan wat gebeur, dan jy die liefde, so dan kan jy ander mense lief hê. Dan kan jy ander mense lief hê. Prys die Here. Amen. So kom ons neem deel aan die liefdesmaal. Baie dankie dat jy geluister het. As jy nuut is by die kanaal, moenie vergeet om te subscribe en die video te like en te deel met jou vriende en families, sodat ons die goeie nuus uit kan kry aan meer mense. Baie dankie. Hoop om jou weer te sien.